Het jy al ooit vir die Here gevra dat hy jou moet gebruik? Ek onthou jare gelede het aan die Corrie ten Boom gesê, "The best ability for the Lord is availability." En ek wil teruggaan na my eie lewe so 10 jaar gelede. Het ek en my vrou besluit die tyd het aangebreek dat ons moet verkoop trek en ons wil 'n bietjie in 'n ander rigting trek, ook bietjie meer in 'n sekuriteitsarea intrek, sodat as ek rondry dat sy baie veiliger voel. En ons het die erf gekoop en die bouplanne is deur en die ouens het begin bou en ons huis is toe bietjie stadig om te verkoop, maar uiteindelik is die huis verkoop. En toe kom die bouwers en hulle raak nog so bietjie stadiger. Met die gevolg was dat ons uit die huis uit moes trek, ons moes al ons meubels en goed in stoorplek gaan sit, al die potplante het ons gevat en by vriende op 'n plot gaan sit. En toe moes ons by vriende gaan bly. En na so 2-3 weke het ons besef ons het ook nie meer vriende nie. En ons moes in 'n paar gastehuise bly, maar uiteindelik trek ons in ons huis in. En wat 'n wonderlike ervaring was dit nie. En ek gaan haal die potte en die plante daarin op die plot en kom sit hulle op ons erf neer. En ek kyk so in een van die potte en ek sien daar het spontaan intussentyd 'n klein akasia boompie in daardie pot opgekom. En ek stap na die boompie toe en ek sê vir hom, "Baie welkom hierso. Jy weet, ons is ook nuut, dis ons het maar net ingetrek, so jy is deel van die nuutheid en ons gaan saam groei, ons gaan saam groot word." Maar die boompie ignoreer my flat, hy wil nie met my praat nie. Maar die boompie is besig om met die Here te praat. En ek hoor die boompie sê vir die Here, "Here, ek wil graag 'n groot boom word. Ek wil graag langs die waterstrome geplant word, my wortels diep in die aarde insit en my stam moet opgaan en uiteindelik wil ek hierdie kindertjies moet in my takke swaai en die maanpa moet onder die blare van my boom piknik hou. Ek wil 'n groot boom word vir u in die koninkryk." En ek hoor die Here sê vir die boompie, "Is jy ernstig?" En die boompie gegil, hy sê, "Ja, Here, vorm my, maak my hierdie groot boom asseblief." En die Here kom nader en hy sit sy vingers, sy hand en sy vingers so in die grond in en die boompie begin giggel en hy sê, Here, gaan nie my nou uitplant by die waterstrome?" Maar die Here is stil en hy haal daar die boompie uit en hy stap na 'n klein ronde bakkie toe, plattiekie. En toe hy by hom kom, toe vat hy daai boompie en sit sy hande en sy vingers om die wortels van daardie klein boompie en hy ruk 2/3 van die wortels af. En skielik skree die boompie, sê, "Here, maar u verstaan nie. Ek wil 'n groot boom word. Ek wil by die waterstrome kom. 'n Boom het wortels nodig om te kan groei. Here, u kan dit nie doen nie." En die Here is stil. En hy vat daai boompie en hy begin hom in hierdie plat bakkie indruk. En toe hy klaar is, sê die boompie, "Maar Here, ek gaan nie hier kan groei nie. Hier is nie ruimte vir my om te groei nie." En die Here is nog steeds stil. En hy begin skielik 'n skeer uithaal en hy sny 2/3 van die takkies van daai boom af. En die boompie huil, hy sê, "Here, asseblief, wat is u besig om te doen?" En die Here vat 'n takkie en hy begin hom buig, sit 'n draadjie om buig, om buig, om buig om tot die bas begin bars. En toe huil die boompie heeltemal, hy sê, "Ag Here, nou is daar niks van my oor nie." En skielik hoor ek die engele sing. "Here maak my, Here vorm my, Here breek my en maak my soos u wil." Die volgende dag stap ek in een van die grootste kwekerye van Johannesburg in. En toe ek so instap, toe sien ek 'n bonsai boom voor my staan. En is die mooiste bonsai boom wat ek in my lewe gesien het. En ek stap nader en ek vat aan hierdie plat bakkie. En ek sien dat hierdie boompie is 20 jaar gelede begin. 20 jaar gelede het die eienaar van die boompie 'n droom gehad hoe hy moes lyk. En ek wil daai boompie koop, want ek wil hom in my kantoor sit. Dis die embleem, dit is wat ek kan identifiseer mee. En 'n vrou kom staan langs my en sy kyk ook na die boompie en sy sê, "Isn't it beautiful? Such character, such beauty I've never seen before." En ek roep die eienaar en ek sê vir hom, "Sir, how much is this tree?" En die eienaar sê vir my, "Meneer, hy's nie te koop nie." En skielik besef ek wat die Here vir my probeer sê. 20 jaar gelede het die eienaar 'n droom gehad van hoe hierdie boompie sou lyk. Vir 20 jaar lank het hy hom gevorm, gedraai, geknip, gekneus, sodat 'n tyd sou aanbreek wat mense sal sê, "Such beauty, such character I've never seen before." Die tweede ding wat ek besef daar, is dat die Here sê, jy's nie te koop nie. En ek wil al twee beginsels net vir onsself in ons lewe deurtrek. Jy is nie te koop nie. As kind van God, in sy hande, is jy nie onderhandelbaar nie. Jy is syne. Wat die Here van ons verwag is dat ons eie drome so bietjie op die kantlyn moet sit. Ja, ons almal wil langs die waterstrome kom. Ons almal wil hê kindertjies moet aan ons takke swaai en ons moet hierdie groot boom word langs die rivier.
maar misschien het God, net misschien het God, een ander plan voor jouw leven. En als ik zo in onze samenleving begin beweeg, dan besef ik, die mensen van Zuid-Afrika, die mensen in die wereld, is op zoek naar christenen. Christenen wat karakter en skoonheid het. En ik wil terugkomen naar Tannie Corrie ten Boom, sy woorde, the best ability for the Lord is availability. Is jij en ik bereid dat God ons zal plant waar hij ons wil hee en wat hij wil hee ons moet geplant word? Is ons bereid dat hij ons worteltjes bykie verwijder, ons takke terugsnoei en ons begin vorm, zodat ik en jij daar die getuienis in hierdie wereld vir hierdie tyd kan wees?